Hallo maat, Finny Vis is alweer hier en sy is baie blij om julle te zien, want sy het nog een avontuur. Oeh, ons het daarom lekker saam met Finny Vis gegaan en somme baie ontdek, terwijl ons gespeel het en na die gekyk het. Nou, sy kan nie wacht om vir julle te wys wat ons vandag met die gaan doen. Ons loer net gauw vinnig weer, hoe ons vif moet skryf. Finny Vis begin moes bo swem, en sy swem af, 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 tot onder, en dan swem sy weer op, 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 tot by die rooi kolletjie, en as hy daar kom, dan weet jy, jy mag jou handjie oplig, nee, dan het jy die f geskryf. Ons gaan ook nou weer vinnig kyk na al die woordjies. Ek hoop jy het nou verstaan nou al wat elke woordjie beteken en dat jy al mooi die prentjies kan lees. As jy nog nie 'n woordjie verstaan nie, vra van mama of papa om vir jou die prentjie te verduidelik, dat jy mooi kan weet wat elke prentjie is. Hier is die woordjies wat met 'n f begin. Eerste, vleis, en dan onder vleis, venster, en dan valk, voet, dan begin ons mos bo, vrugte, vleg, vetkoek en vark. Onthou jy, mama het ook vir jou 'n boksie reg gekry? En jy het goedjies in die huis gesoek, wat alles met 'n f begin. Juffrou het vir jou gesê, juffrou het 'n veter, 'n vlag en 'n vierkant in my klankboksie gesit. Ek wonder wat jy alles in jou klankboksie gesit het. Nou vandag gaan ons 'n bietjie die f klankie voel. Ons gaan met klei speel. En wat jy kan doen is, jy kan slangetjies rol en dan kan jy met die slangetjies, kan jy 'n f klankie vorm. Jy kan ook 'n f in die sand of in rys of meel of selfs in die bad met skeerroom of skuim skryf. Onthou net altyd waar jy moet begin, by die groen liggie en waar jy moet eindig, nee, by die rooi liggie. Jy kan ook, en dit is 'n baie slim ding om te doen, 'n prentjie maak. Mama kan vir jou uit enige stukkie papier 'n klankie knip, en dan kan jy met kruite of verf of ietsie waarmee jy kreatief kan wees, 'n vulkaan daarmee maak, want die woordjie vulkaan begin met 'n. Dit gaan jou help om die klankie te onthou, want as die mense klankie sien en jy is besig om hom te teken en jy weet wat die woord, hoe die woordjie klink, dan gaan jy sommer baie vinnig hierdie klankie onthou. Vissie sê dankie dat jy saam met haar op haar avontuur gegaan het. Daar's nog een dingetjie wat sy met julle wil doen, maar julle gaan so klein bietjie moet wag. Mooi bly!